Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 10 vir 26 November tot 3 Desember. En hierdie week se opskrif is die vuur van die hel. Ons geheteks vir hierdie week is in 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees. Beproef alle dinge Behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees weer. Beproef alle dinge, behou die goeie. 1 Tessalonisense 5 vers 21. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus, u beskerming, u getrouheid teenoor elkeen van ons. Dankie Here vir hierdie nuwe dag en ook vandag se nuwe les. Deur help ons asseblief om u woord te verstaan. Heer skryf asseblief u woord op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Oomie. Haai goeiemôre, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is by Woensdag 30 November, 'n paradys sonder liggaamlose siele. 'n Paradys sonder liggaamlose siele. Nou gister het ons gekyk na die Vagevuur teorie. Nou die Vagevuur teorie is nie 'n protestantse uh, siening nie, maar wat die protestantse kerke, ehm um, die meerderheid glo is dat die siele van die regverdige dodes reeds in die paradys die teeworgigheid van God geniet en dat hierdie siele liggaamlose geeste is ander glo wie dat hierdie liggaamlose siele deur verheerlikte liggame vervang is maar dat hulle reeds in die hemel is nou as die dood gesterf het in Christus reeds in die hemel is waarom is daar 'n opstanding en 'n oordeel as die siele vinnig regverdig is reeds in die paradys is dit maak nie sin nie nou kom ons kyk na Handelinge 2 vers 29 34 in 35 en 1 Korintiërs 15 vers 16 tot 18. En kom ons kyk hoe werp hierdie skrifgedeeltes lig op die toestand van die dode en op hulle wat op die opstanding wag. Na Handelinge 2 vers 29 lees: Broeders, ek kan vry uit met julle spreek oor die aardse vader Dawid, dat hy gesterf het en ook begrawe is en sy graf is by ons tot vandag toe. So hierdie vers sê dat Dawid het gesterf en hy se begrawe en sy graf is daar by die mense. En dan sê vers 34: Want Dawid het nie in die hemele opgevaar nie. Maar hy sê: Die Here het gespreek tot my: "Jere sit aan my regter aan totdat ek u voete gemaak het 'n voetbank van die voete." So hieroor so sê Dawid is begrawe en hy het nie opgevaar in die hemel nie en dan in Korintiërs 15 vers 16 tot 18 want as die dood nie opgewek word nie dan is Christus ook nie opgewek nie en as Christus nie opgewek is nie dan is julle geloof nutteloos dan as julle nog in julle sondes dan is ook die wat in Christus ontslaap het nou die wat in Christus ontslaap het die eh uh, eh uh, beroemde of die eh uh, algehele siening wat die kerk e glo vandag is dat dan nou die wat in Christus ontslaap het dis waar hulle is in die hemel maar hier sê dit dan is ook die wat na Christus ontslaap het verlore. Nou as dit 'n nou werklikheid was, hoe kan hulle verlore wees as hulle nou alreeds in die hemel is? Ehm um, so die Bybel leer dat alle mense wat reeds in die hemel is of lewend hemel toe geneem is, soos Henoch en soos Elia, of uit die dood het opgewek het, soos Moses en soos die mense wat opgewek is met Jesus se opstanding. Maar wat interessant is, Jelia hiernog is liggaamlik opgeneem. Moses is uit die dood het opgewek en Judas nie gesê vir ons dis oor die liggaam van Jesus, af van Moses wat hierdie gaan. Hy's liggaamlik opgewek. Die Bybel sê ook vir ons dat die wat met Christus opgewek is, hulle liggame het opgestaan. Dis alles liggaamlik gewees. En toe Jesus ook opgestaan het, het sy liggaam nie agtergebly en 'n spook rondgeloop nie. Dit was liggaamlik gewees. Nou soos ons reeds gesien het, Openbaring 6 vers 9 tot 11, 10, 8 tot 11, wat praat van die siele wat onder die altaar uh, tot God roep, dat hierdie net 'n metaforiese uitroep vir geregtigheid is, dat dit nie die teorie van natuurlike onsterflikheid van die, die siel is nie. Um en as dit die geval was, as dit nou letterlik was dat daar nou siele onder die altaar is wat die hele tyd roep vir verwrak op die wat hulle bloed vergiet het, as hulle besluis nie besig om hulle ewige beloning te geniet nie. So dit is metafories. Dis nou Openbaring 6 vers 9 tot 11, die siele wat onder die altaar is. Maar in moderne werklikheid, die graf is 'n plek waar die dooies rus sonder bewusheid waar hulle wag op die opstandingsmôre. Die dooies, selfs die regverdige dooies, is nie liggaamlose siele wat in die hemel ronddryf nie nie wat geduldig wag om met hulle liggame herenig te word tydens die finale opstanding nie. Nou Paulus noem iets baie belangrik hierson 1 Korintiërs 15 vers 18 waar hy sê as daar geen opstanding van die dode is nie, dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. Nou weer eens, hoe kan dit wees as hulle reeds die saligheid van die hemel geniet? Die vername en belangrike leerstelling van die Ou Testament, die opstanding van die dode wanneer Christus terugkom word nietig verklaar deur hierdie valse leering dat die regverdige dodene na hulle ewige beloning weggevoer word direk na hulle gesterf het. Maar tog, nietemin, hoor ons dit gedurig veral by begrafnisse. Ons vra aan die einde van die dag, op watter maniere kan jy mense help dat die gedagte van die dode wat in die grond slaap, werklik goeie nuus is, ook in die sin van dat hulle werklik rus en van geen pyn en lyding weet of bewus is nie. En dit is juis 'n baie goeie punt daai laaste gedeelte wat praat van dat hulle nie bewus is van enige pyn of lyding nie. Ek meen, hoe moet 'n persoon vol in wat in die hemel is wat neer sien op die aarde en sien hoe hulle geliefdes mishandel word of ingedoen word of miskien van die pad af gaan, gaan hulle die hemel geniet wat van eintlik vir 1000 jaar dood is? Jy gesien hoe hulle geliefdes die pad miskien buiter gaan raak het of mishandel of seer gemaak is in die geslagte wat 'n duisend jaar daarna gevolg het wat gebeur met hulle. Dit is 'n vreeslike gedagte. Hoe moet hulle gelukkig wees daar? En dink net dan moontlik die persoon wat dan nou gesterf het, sy oë is deel tot op my. Want dit is wat daar gesê word. Hulle oë is op jou. Hulle hulle pas jou op. Met ander woorde alles wat doen is hulle daar as ek in die kamer saam met my vrou is, as ek op die tweeldet sit. Ehm um, maak nie saak wat ek doen nie, moet ek oor my skouer loer want ek word dopgehou deur my ma of my pa of wie ook al dit is wat afgestorf het. Is dit goeie nuus? Nee. Ehm um, ons lees hierso in 1 Timoteus 4 vers 1. En hierdie is ietsie wat ons aan ons geliefdes kan wat nog steeds glo aan hierdie uh leerstelling dat mense direk hemel toe gaan naat hulle gesterf het. Kan ons hierdie hierdie vir die mense uh uh laat bewys word? wat sê maar die dis net 1 Timoteus 4 vers 1 wat sê maar die gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidente geese en leeringe van duiwels sal aanhang. As ons dit kan kan besef dat in die laaste daarin is die tyd waarin ons leef daar leerstellings van duiwels sal wees wat aangehang word en hierdie is 'n leerstelling van die duiwel. Hierdie dat as mens dood is is hy nie regtig dood nie waar dit deur oopmaak vir spiritisme vir sogenaamde kontak met die dode wat deur die Bybel verbied word want hierdie is nie die dode wat met jou kommunikeer nie maar bose geeste, gevalle engele wat hulle self voordoen as geliefdes. En hoe gevaarlik is dit dan nie? En daarom is dit belangrik dat ons ons vriende en ons familie ehm um, en die wêreld rondom ons ehm um, hierdie valse leerstelling bekend maak want die waarheid moet na die wêreld toe gaan voor Jesus gaan kom. En Jesus sê dit ook hierop in Matteus 24 vers 14 en ek sluit hiermee af. Dit sê en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die geleentheid om hierdie les saam te kan deurgaan en dankie Emosie Heer dat ons duidelik kan sien dat die leering van die Bybel is dat as ons sterf, rus ons in die stof totdat U ons gaan opwek in die laaste dag. Emosie Heer, daar is hierdie leuen wat in die wêreld ingaan, veral in die kerk ingaan, die Christene Emosie Heer wat die Heer oopmaak vir baie gevaarlike dinge wat gaan gebruik word in die laaste dag waar so genoemde afgesterfenes gaan opwek en sê hulle was in die hemel gewees en hulle gaan die leiers van lande in rigting stuur Here wat gaan lei tot die vervolging van die kinders. Here daar is daar is so baie hier aan verbonde. Help ons Here asseblief om die woord reg te sny en dat dan te deel met ander sodat die res van ons vriende, die wêreld rondom ons, dat hulle hierdie kennis kan dra en nie weggevoer sal word met hierdie valse leerstellings nie. Dankie ons Here vir vandag se les. Dankie vir u bewaring elke dag en ook vandag. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Dan sê ek dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën